Hallo en welkom hier so by Farm Space. Right, Badger Planters, is die een waarvoor jullie gewacht het, jullie beloven. Ons gaan hierdie week vir julle al klaar van hulle bring. So ons praat met Sebastian, hy is hier na by Kroonstad. En ons kyk een bykie na sy planter, wat is sy ervaring tot dusver? En hoekom is Badger definitief een van die goed wat jy moet kyk na? Sebastian, hulle gaan die dinge? Nee, lekker het jy op die dinge gaan, ons draf lekker. Ek is blij jylle daarom aan die plant gekom, maar die reen jylle om so'n bykie gap gegeet. Nee, wat, as dit te nat is, kan jy niks doen, as dit te droog is, kan jy niks doen, as dit te nat is, kan jy plan maak, so, ons gaan aan, ons werk om die reen en ons is baie dankbaar vir die reen. Sêg vir my, jy is een van die eerste ouens wat 'n Badger planter gekoop het, verduidelik my gou, uit die aard van die saak het, planter is seker een van die belangrikste komponente van jou boerdery. Hoekom het jy besluit om, kom ons sê dat jou vertroue van jou hele oes in Roan en Badger se hande te sit? Joepie, ek het gegaan en ek het na paar planters gekyk en ek maak nie die een sleg of die een goed nie. Maar ek het met Roan gepraat, ek ken hom al rukkie, hy het al ander goeders vir ons gedoen en toe het ek met Roan gepraat en gesê, Jesus, wat het jy en praat met my. Toe het ek na ander planters gekyk en wat ek in Roan se planter gesien het, het ek baie van gehou. Alles het, daar is een antwoord vir alles. Downforce kan jy stel, dat hy amper die karretjie optel as jy te nat toestand het of die grond is te nat. Daar is, vir elke probleem is daar plan. En toe ek na ander planters gekyk en toe die ander ding, hierdie planter wat in die middel optel, jou wenakkers is partykeer nie onnodig so groot nie, is partykeer nie nodig om om te zoom nie, want jy kom baie nader aan die draad. Dis jou trein raak te lang met die planters wat so ver achter is. En die oomblik as jy hom nou vat en my scissors so, dan draai jy baie korter. Jy draai baie korter en dan wat ander ding wat bitter lekker is, wat baie ander planters nie kan doen nie, sy kante vou op na boontoe. So as jy by die draad kom, dan tel jy die kant op en jy gaan oor die draad en jy laat sak om weer. Die ander planters vou op na voren toe en goed, die kleiner planters tel op, maar by die groter planters, daar min planters wat sy optel. So toe het ek nou baie klompgoeders by Roan gesien wat vir my lekker, wat vir my kan werk, wat ek graag in 'n planter wil hê. En hierdie precision planting, uitmeetmeganismes en goeders wat hy met die Miller systeem werk baie lekker, jou akkuraatheid is precies. Jou plante wat jy neersit, alles is reg en dan met jou kunsmiskar het hy twee uitmeetmeganismes vir die kunsmis, wat jou kunsmis is, daar is nie, dit is nie die kant of die kant toe, wat jy omgestel het, dis wat jy neers. Hy is precies. Nou, verseker een bykie vir my en jou boerdery, wat precies doen jy so sojas, mielies en hoe doen jylle dit? Sojas en mielies, ons plant sojas en mielies, try maar met die sojas begin, as het nat genoeg is vir sojas en dan een stuk mielies en dan weer sojas, dat hulle nie alles boop mekaar is nie. Maar ja, dis, die groot ding is my mielies en sorg dat die mielie met die ding reg, alles reg is. Maar met die planter het jy groot voordeel met die sojas plant om plat. Daar is nie kwaai walle of die kant of die kant toe. Hy is baie mooi plat. Jy het nie baie moeilikheid met walle en slote as jy klaar is met om deur is nie. En dan sê vir my, want uit die aard van die saak uit die wat jylle is, kyk, ons moet nog in die see nader bring, maar die sand is kla hier so. Sê gaf vir my, hoe vaar die planter in die sand? Nee, hy werk bitter lekker. Hy hanteer die stoppel met die furrow openerkies wat Roan op het. Vat hy om mooi weg. Party mense het gesê, hy gaan te agressief. Want ek wou sê, is daar nie een bykie agressief? Hy werk bitter lekker. Iemand het gedink, en seker Roan, toe hy die ding gebouw het, die ding werk precies. Daar is niks fout met hom nie. Hy vat, as jy stoppel wil wegvat, vat hy die stoppel weg, wat as jy bykie droog grond wil wegvat, om dieper te plant, dan vat hy om vir jou weg. Die werk bitter lekker daar. En jy kom stel plek. Jy kan jou diepte lekker stel. Ek wil hom precies maak. Precies. Die bykie wat jy wil stel jy. Nou, die vrye hoogte van die balk, want ek hou van hierdie balk wat so hoog is, laat jou goed nie kan so seer pak en actually kan deurgaan. Daar is niks wat ophoop nie, alles gaan deur. Die balk is moersterk gebouw, is een lekker sterk balk en hy is hoog. Jy het grondvrye hoogte, die ding loop lekker. Maar het werk actually in praktijk, is nie net in theorie nie. Ek wil nie iemand uitsonder nie. Ek dink Roan kom van Suid-Afrika af, hy weet wat die aangaan,
Hy het groot geraak op 'n plaas, hy is heeltyd op die plase, so hy weet wat die behoefte is. Dit is nie miskien 'n planter wat uit Amerika uitkom in ander standaarde of ander omstandighede en dan wil ons hom hier maak werk nie. Hierdie ding dink ek is gecustomized vir ons omstandighede en ons behoeftes. So en wat ek wil daar by kan sê wat toe ek het die planter sê maartmaand bestel die jaar. En ek sê toe vir Roan, ek soek 'n vloeibare planter. Alles toe reggemaak en alles bestel en toe dit hier in ons land so 4 maande terug gaan toe hulle Natal afbrand en te kere gaan. Toe sien ek hier kom 'n fout. Toe sê ek vir Roan, kan ons die ding nie terug swaai korrel toe nie. As dit in planttyd gebeur, die vloeibare kunsmis aanlegte is toe. Gaan jy nie plant nie, want hulle brand die vloeibare aanleg af. Of jy kry nie jou produk van Durban af daar nie, dan het jy nie vloeibare kunsmis om te plant nie. Precies. Toe sê Roan, kom ons draai 'n plan maak. Dit was nie, hy het klomp van die goeders klaar bestel en klomp, alles was baie goeders, maar hy kyk of jy kan help. Toe hom terug is swaai korrel toe, nou is dit, jy kan maartmaand volgende jaar kan jy jou kunsmis kry. Met die onsekerheid van die kunsmis kan jy dit in die stoor pak, jy kan genoeg korrel in die stoor pak. Waar jy vloeibaar nie soveel kan stoor en kry nie, jy vloeibaar kry jy maar planttyd. So korrel kan jy lang voor die tyd kry, pak om jy stoor, so jy weet as jy saad, kunsmis en diesel het, gaan jy plant. Dan sê daar so, en ek meen hy het vir jou daai swaar baie vinnig gedoen. En dit was nie moeite vir hom nie, ek dink baie ander mense sou vir jou gesê het, luister al Ram, jy het vloeibare kunsmis planter bestel. Ja, so jy koop maar nog 'n karretjie. Koop maar nog eenetjie. En aan die ander ding wat ek met Roan se kar wat afhak. Wat die plan is volgende jaar haak jy daai kar agter 'n applicator. Dan kan jy hektare insit, jy het genoeg kunsmis wat jy saamdra. Ek het nou 'n ander balk by Roan bestel wat op die lift gaan werk. So dit die planter, die kunsmiskar en die ander balk gaan 3 of 4, gaan 4 werke doen. Ek gaan die balk wat ek nou by hom kry wat op die lift gaan werk, gaan ek topdress. Alhoewel kom ek net nie die kunsmiskar af agterhaak nie, hy kan 'n waantjie sny koek, hy gaan baie milies trap. So dis hoekom ek op die lift gaan topdress, maar volgende jaar as jy wil applicate of jy wil iets anderster doen, dan haak jy daai balk op daai dropbar met daai kar en jy sit hektare op. So die implement groei basies saam met jou behoeftes en jy maak hom so, en met Roan kan jy sê dis my plan. Hoe maak ons die plan werk? Jy werk om 'n groter prentjie. So jy het baie minder implemente om 'n job klaar te kry. Daai werk vir my. En ek wil kyk nou nog iets anderster wat my laas vir my baie indrukwekkend was, die manier wat hy hierdie goede om mekaar gesit het, want hy het my nou deurgevat en hy het letterlik nou gegaan in elke liewe dingetjie van die planter. Dis asof hy dit gaan deurdink het en gaan gekyk het, okay, right, hoe kan ek dit op die beste moontlike manier maak? Ek weet nie wat jy ervaar. Nee, verseker, dis alles, die planter lyk, dis 'n mooi planter, kyk, dit gaan nie oor die mooi nie, die ding moet werk, maar alles loop, alles vloei, sy hier by sy downforce goeders, alles het stel spasie, alles werk, jy het genoeg grondvry hoogte, alles. Ek sien dit liggies ook hier opgesit. Dit werk, toe ek die liggies sien, toe dink ek, ag Roan, is jy lus vir speel of wat? Maar jy sal nie glo hoeveel help daai liggies in die nag, net om te sien wat hier by jou drukwiele aangaan, want dis donker, gewoonlik is dit donker, is dit donker gat hier. En is nie, jy het mos nou ligte op die trekker, niemand dink om ligte op die planter te sien. Dit maak om lig hier, jy sien presies wat aangaan, daar is, as daar nou 'n stronk in 'n drukwiel ingaan, sien jy 'n briek en jy kan stop en hom regmaak, so jy het baie, hy ligte werk bitter baie. En dan, ek meen, as jy nou hierdie karretjie gaan kyk, want die karretjie self design hulle self soos ek het het, en dan kan jy nou boop sit wat jy wil, die bakke en saadbakke en al die goeders is ook, hulle sing nooit hier so. Dit is ook wat maak daar soos die saadbakke, ok, hulle sal maar sien. En, maar vat hierdie saadbakke nie ook meer as ander nie? Ek is nie seker nie, ek nou nie, maar dis groot bakke, hy vat 'n paar sakkies. Wat bitter lekker is hierdie drukwiele wat afsonderlik druk. Elke ene kan jy nou stel. Elke ene kan jy stel, so as jy
hy is nou laat hy dieselfde druk, maar jy kan hom maak dat die een bietjie harder druk as die ander een. So daai een bring vir jou bietjie vog uit en die ander kant druk hy nie so hard dat hy laat hy hard raak en so daar's ook bietjie dink in daar. En dan sê vir my want jy sê die kind pas jy kan hom al twee apart laat hardloop so jy kan besluit jy wil mengsel ingooi en stikstof en dit sommer saam deur druk. Saam gooi. By my gooi ek nou al twee mengsel yes. in om nou hektare, want dit is alles dieselfde, ja. Maar daar is ouwens wat MAP en nog iets wil saamgeef, so jy dan twee bins wat jy kan uitgooi, so jy sit neer wat jy wil neersit. Right, daar is dan nou nog een ander ding wat net hier bygekom het, jy praat van een insecticide bin. Ja, ons gooi welm hier in, ja. Maar jy gooi 500 kg welm wat ons daar in die ding gooi. Yes. Hy het sy uitmeetmeganisme onder en dan blaas hy hom na elke ry toe en hy het een sensor op elke ry wat hy sy vloei optel. So hy daar is aparte sensor so jy weet of elke ry sy insecticide gooi, so ons gooi nou welm. Yes. En hy elkeen het op sy eie, so as hy moeilikheid optel dan weet jy ook raai daar is ons 'n probleem. Ons het nog nooit moeilikheid gehad nie en daai ding is presies akuraat. Want ek dink soos welm is 'n blurry diergif daar. Hy is bitter dier. So ons het hom nou al paar keer gecheck, dan sy miskien 'n kilogram 'n halwe kilogram na kant toe, maar dis, as jy hom uitwerk, is dit, by ons moet ons 14 kilogram hektar, of 13.8 kilogram hektar gooi, en dis so naalbe as wat jy hom kan kry. Wat jy hom kan kry, hy is 13.7, 13.9, hy is daar waar jy hom wil hee, so dit werk bitter lekker, en daar wat jy heel tyd sy vloei kan kyk, laat hy gooi, want baie kere, by 'n ander plant ry jy nie iets wat om meet of kyk dat hy gooi nie. Jy plant hom maar as jy die baksak nie. En dan is jy nie moeilikheid en jy het nou klaar daai stuk wat jy nie gegooi het nie. So jy weet nooit of jy is nou maar so vat en los. Maar die ding, as die alarm afgaan, is daar 'n fout op daai bak. Wat ons nog nie gehad het nie, maar dit is so. Dit kan gebeur. En die kort en die lang van die storie is, wat ek maar net altyd wil weet, ek weet jy is nou eerste seisoen in die planter en al die goed, maar sê jy die ding aanbeveel vir ons? Verseker, ding is, daar is nou, soos enige ding, jy moet hom leer ken, dit is nie 'n planter wat jy net instap en jy weet nie, jy vat maar hier en jy leer, jy moet hom maar leer hoe werk hy. Roan is heel tyd daar, as jy probleem met bel hy, of hy klim in sy bakkie en hy sorg dat hy hier is om te help, daar is niks fout met die planter nie, dis ek wat die planter moet leer ken. Maar nou wat jy weet hoe werk hy en goeters, sal ek hom vir enig iemand aanbeveel, met Roan saam wat in jou behoeftes, hy maak 'n pas ding vir jou. So ek sal enige tyd, hierdie ding se akkuraatheid as jy in die trekker is, hardloop 99.799 tot 100% akkuraatheid sy saadplasing. So ek sal hierdie planter enige tyd vir iemand aanbeveel. Right, so dit is Sebastian Steyn hier so van naby Kroonstad af, daai Badger planter, regtig, as jy nog nie na daai goed gekyk het nie, en daar's een wat dalk iewers naby jou plant gaan kyk 'n bietjie. Ek dink dit is waar die toekoms lê op hierdie goeders. Ek is, ek klink so grammofoonplaat, maar ek kan nie uitgepraat raak oor hierdie storie nie. Maar die checkboek ook moet nader kry as ons weer mielies plant. Is die van Farm Spice af, tot volgende keer. Groete.